Welkom by die Boerpot potgooi reeks waar ons fokus op die besigheid van landbou. Moenie vergeet om na ons ander potgooi reeks genaamd Klipkouers te luister waar ons fokus op Afrikaanse SMEs en hulle suksesverhale reg oor die wêreld. Die Vrystaat Landbou se kongres het 7 en 8 Augustus in Bloemfontein plaasgevind. Die organisasie het vanjaar al 120ste bestaansjaar gevier en het gehoop om met die kongres saam met die belanghebbendes te bou op die suksesse wat die bedryf reeds behaal het. Gernie Botha, hoofuitvoerende beampte, het verduidelik dat die tema van vanjaar se kongres die Latynse gesegde Quo Vadis was, wat in Afrikaans vertaal word met Waarheen gaan jy? Lekker leer en luister. Ja, baie dankie dat jy my uitgenooi het. Dis my nogal altyd lekker om in Bloemfontein te kom. Ek was 40 jaar gelede eerste jaar student hier by Koffies gewees. Begin 'n veekunde swat en dierevoeding daai goed tot ek beëindig in die biologie gaan en so sal lekker om hier by julle te wees. Dankie vir die bekendstelling. En dankie om met julle te kan praat oor iets wat vir my verskriklik na aan die hart lê en dis thinking the future. My vakgebied in die akademie is future studies. So ek ben nog ongelukkig eers erken, ek is 'n ewige optimis. So as ek vandag moet sê wat dalk vir jou 'n bietjie klink of wat onrealisties is, ek dink nie so nie. En ek gaan ongelukkig 'n paar moet sê wat jou waarskynlik ook gaan ontstel. Dan moet julle ook maar by klippe gooi, ek sien nie die sereklik limoene goed in die saal nie. So die bottles kan ek bietjie hard wees, so moet nie met dit gooi nie. En ek wil graag hê, dit gaan 'n bietjie moeilik wees om interaktief te gesels, maar as daar vrae is na die tyd kan ons gesels, so ek sal graag met julle, as daar vrae is wat julle wil deel. En ek is so bly oor president oor die topic wat julle kies het op die kongres. Hoe waar is, waar toe is op pad, en dis my, dis waar ek my besig hou heel dag is toekomsnavorsing. En as julle na daai vraag kyk, ek dink dis, en as ek na die president se rede luister, dis die vraag op die tafel. As ons kyk na landbou, en ons kyk na julle boerdery, ons kyk na Vrystaat landbou, ons kyk na klomp, dis die vraag wat op die tafel lê. Daar is baie mense wat sê ons toekomsnavorsing is ons dromers, ek dink jy ons dromers sê. Julle sal dalk vandag bietjie verstaan oor hoe ek kyk na die toekoms vir die Suid-Afrikaanse boer. Maar dis die vraag op die tafel wat daar is. Ek gaan nou nie deur hulle gaan nie, julle kan dit lees. Maar daar is baie mense wat dink dat die toekoms is something very fairy there in the future. And forget if I switch between English and Afrikaans just for the sake of the English speaking people here as well, but that future, that thing that we think is something there that will never happen, is something that is coming towards all of us. So kyk een beetje na die vraag, en ek dink dis dat vraag wat julle in julle kongres ook kan gebruik, sê Vrystaat Landbou, wat julle doen, hoe kan julle hierdie toekoms afpak, hoe kan julle dit uitbou? En dan die vijfde vraag, dit waarskynlik die belangrikste wat julle waarskynlik ook moet vra, en dis wat ek vra as ek na landbou in die Suid-Afrikaanse boer kyk is, what is mean by the youth future? Dis hier lekker een. The youth future is those stuff that is outdated, that's not working anymore. En dis julle bereid as boere, as organisasie om te sê, hierdie paar goedjies werk nie, so dit wegpak. That's part of thinking the future, ook vir die boer. So, ek wil teruggaan, ek is op net so paar fotootjies af julle gesit, ek weet nie of julle goed herken nie, die boeke wat jy lê, ek gaan nie, ek deel vreeslik graag boeke uit, want ek lees graag, ek gaan nou nie vraag wat dit beteken nie, julle kan miskien maar later in die kongres sommer net 'n dak en draad doen en die drie boeke uitdeel, want dit praat maar dit, dat daai goedjies toe, ek weet nie of julle 'n kans wil vat, dat daai gekleurde mannetjies daar bo in die hoek, ek weet nie of julle weet wat dit is nie, dis nie gekleurde kondome nie. But maybe those of you who spend some time at university will recognize them as bell-shaped curves. Right? So, and this is one of the thinkings when we talk about the future is,
We are so used to thinking bell shapes. In stats or statistics, they learn you that the population, if it's big enough, it will always have this normal, nice, normal distribution. In the economy and the world of business, it doesn't work like that. So be prepared that whatever you plan, don't just think that everything will be normally distributed, because people make irrational decisions. Die van julle wat al op die radio geluister het, as jy kon, die journaliste op die radio, die al gewoonlik is daar krisis, as jy kon noem, julle ken die name wie julle bel. En dan sal julle altyd hoor, jy kon noem, maak so 5 aannames, nee, dat sy prediction kan pas, dat hy kan werk, so hy maak, stel hier 10 aannames. En dan sluit my gewoonlik af, as iemand vir die vraag, nou moet sy probleem op, ons sê met die ekonomie betrek, ons weet het om. Dis die makkelijker. Die probleem is as jy heel tyd dink dat alles van normaal wees in besigheid of in boerdery, dan maak jy die aanname dat allemaal rationele besluite gaan. Dan maak jy die aanname dat politici altyd rationele besluite gaan. Dan maak jy die aanname dat Donald Trump altyd rationele besluite gaan. Of Putin, of wie ook al het wil doen. So I don't criticize politicians, I don't criticize anything, but people make decisions in the world of business that impact on farmers, that afterwards you say, how the hell could someone make that decision? An irrational decision. So, but maybe you can ask during the course when you hand out the books or lucky draw, people maybe can just see, maybe ask a question on that. That second one, the black swan. It's also part of my discussion today. Those of you who are familiar with the concept, I don't know if you know the black swan events. Black swan events just means that in Europe, many, many thousand years ago, everyone thought of all the swans in the world are white, till they reach Australia and they see what they saw there was some black swans, and then suddenly the whole theory about all swans is white was turned upside down. So the black swan event, it's just something that happened, which you will also say afterwards, but now how the heck did that happen? Ken julle sulke black swan events? COVID was een van hulle. Dis die goedies wat vir jou as 'n boer in die toekoms, jy moet bereid wees en voorbereid wees, dat jy maak een geweldige planne, en dan gebeur daar black swan events. Dink 'n bietjie, dan gebeur baie se COVID. Was 9/11 'n black swan event? Dit was een black swan event vir die Amerikaners, maar nie vir Osama bin Laden. Hy het 10 jaar vooruit geweet. So, when you encounter a black swan, then you must analyze it. So, what I would like to do today is just to give you a few tools, and hopefully, Mr. President, that it can help you in your Congress as well. Before I talk about some specifics is just some tools of how to think about the future, because it's going to impact every one of you. Net 'n paar goed wat jy kan huis toe vat en in die kongres kan gebruik en sê, hoe dink ek oor die toekoms? Hoe dink ek oor, as hierdie man nou sê, maar bell-shaped curves en alles gaan nie rationeel wees, en dan gaan black swans wees en dan gaan klimaatsverandering wees. Ek bietjie daarop gaan. Ek wil klein stilstand by 'n scenario wat ek dink landbou gaan rig in die toekoms, en dan wil ek so 3 goed aanspreek, sustainability, en een woord dat ek weet nie, die van julle wat ekonom is, maar nou nie skrik nie, maar is degrowth, en dan oor multi-stakeholder partnerships, en dan wil ek afsluit met een bietjie terug, want ek kry van boere in die land, wanneer ons die future werks wil tot doen. So, dit is ook malig meer wat ek wil doen. Kom ons begin, en Frankrijk is so blij, jy het nog genoem, jy het nog weer herhaal, die Amerikaners het gesê, daar is geld te maak in landbouw, solang jy net die boer. Kijk, ek like die ding. So kom ons gesels een bietjie oor wat is thinking the future? Wat beteken dit as ons vir mense sê thinking the future? Thinking the future in die toekoms van landbou vir enige ander besigheid is niks anders. En julle moet bietjie dink hierdie 2 dae. So om te gaan sê, wat is tendense wat tans uitspeel hier voorby? Goed wat nou in die gebeur is. Wat is regtig
tendense wat ek kan sien wat gebeur is, nie fly by en ry flaf. En dan kan sê, maar hoe kan ons dit vat in vorentoe projekteer? En sê maar, as die tendens moet aangaan, dan gaan dit vir my as een boer, of die landbou so en so aan. Dis wat thinking the future is, en dan gaan jy nou bykie help op die scenario. So dink ek bykie, as jy dit onderwerp moet bespreek, as specifiek die Suid-Afrikaanse boer, wat is die tendens? En dan is het bitter belangrik om te sê, ons moet vraag, ons moet kan question en kan sê, ek wil verstaan, en ek wil goed teruggaan, ek weet of julle die ding een keer raak, gelees het van Karl Popper. Julle allemaal hebben ons die dingetje gelees. The aim of discussion should not be victory, but progress. As ons, ek die president het ook een serieel gesê, ons is misschien meer belis om te redeneer met mekaar, maar jy moet met mekaar debatteer, dat dit net die wees, dat dit wees in toekomst om oplossings te vind. Maar kom ons gaan voor en toe so, thinking the future, eerstens is tendens, en tweede is om vraag te vraag, is dit rechtig so? Is dit rechtig so? Vraag om te verstaan. Kijk, daar is twee soorte vraag wat ons misschien die wereld vraag. Die van julle wat in debatscompetities deel van die, maar dit is een soort vraag waar jy want to floor jou opbouw. Maar daar is van die vraag. En dan krijg jy vraag om recht om te verstaan. So dis wat ons moet aanleer. Ek gaan later stilstaan by knowing the rules of the games, maar jy moet dan verstaan in landbouw. As ek wil boer voering doen, as ek wil oor 100 jaar al boer of oor 50 jaar, what is the rules of the game? En dan belangrijk is, is jy moet plan hê. Thinking the future is nie een complexe ding. Is tendense, toets dit, verstaan wat het, waar het gaan, en dan moet jy kan sê, maar ek moet gaan inbouw in soort van een plan. In scenario's is niks anders, as om een plan A en een plan B, en as jy gelukkig is, daar van C en D plan te. So, wat is thinking the future voor, is dat moet jy praktisch raak nie, dis waarmee ons as boer, en ek, landbouwers, en allemaal sigbaar is. Ons is ook weg met akkurate. Klink dit vreemd. As jy jou gif spuit op die plaas kan die bereer, dan moet jy akkurate is, dat jy als vrek spuit. Praat dit af. Maar ons is tippe het, as ons dink oor die toekomst, dan wil ons precies weet. Ons gaan ook omgerend saam, en landbouw gaan oor 50 jaar soling. Dit werk nie so. Julle moet voorbereid wees, it's not going to happen like that. I think we're over-concerned with accuracy and control. Ek gebruik my die voorbeeld, ek weet nie wie vrouwens is wat jong kindertjies het, wat sub A of sub B is. Nie. Ons is so behef as kinder, as ons kind geboor is, ons wil weet, hy gaan kry school toe, hy gaan geneerswees wat, hy gaan trouw, en kinders sê, hy gaan werk, hy gaan met op wonderlik gaan. Die don't works like that. En ek dink in landbouw ook, ons is oorbeheer met akkurate. Dis ook om ons moet begin, en dink in die toekomst is een veranderende plek, wat heel dit wil verander, en dis waar we gaan metkom by scenario's en dit. So dis net so'n paar algemene gedagtes, kom ons praat een bykie oor scenario's, en ek dink dit is sleg van julle om dan selfs by Vrystaat Landbou te begin dink in die rigting van scenario's, en dit is baie goed om die mens te help om te kan planne, plan A, B of C te kan hê. Nou, scenario bou is nou nie so'n complexe ding nie, maar dit gaan my basis ook daarvoor is om te sê, jy moet kan bepaal wat is die fixed patterns, wat ek nou net van gepraat, wat is die trends? Wat is die reels wat jy moet hee om aan te speel in die landbouw game? En jy moet kan question. Nou, ek gaan nie te veel nou daarby stilstaan hee, en ek wil die volgende 10 minuten gauw stilstaan oor een scenario wat ek dan vir landbouw relevant is. En ek weet nie of allemaal met my gaan saamstem hee, maar wat ek nou gesê het, a rule of the game vir landbouw voering toe is, daar wil dit nie gaan verander. My beskrywing is the rule of the game, en daar is een klom goed wat ons kan gaan oorpraat. En dit is die maasverandering gaan gebeur. Die maasverandering gaan ons nie weg, en jy sê, ek weet, daar is mense wat nou hulle koppe onder die bosse indruk, en sê, it's not going to happen. That's a rule of the game.
So if you think about the future of your farming, you must accept that as a rule of the game. It's going, most probably going to impact more on the agronomy side, but I have a good feeling that it will impact the whole agricultural sector. That is the rule of the game. Nou, mens kan baie maklik negatief raak en sê, wat is dit nogal gebeur is, is daar van ons nou maar sin. Maar die key uncertainty is rondom dit, en ons kan weer eens baie lang debatteer oor wat is die key uncertainties when we think about the future. En ek realiseer dit nou net twee. Die een is, die maatsfinansiering moet beskikbaar. En ek weet nie of die banke allemaal hier is nie, en as ek nou iets sê wat julle ontstel, dan is dit fijn. Maar die banke is nie naby klimaatsfinansieringsoplossings. Ek aanvaar bankskeep bedraai die vinnig nie. Maar dit is een van die grootste onzekerhede as een scenario's bou en think about the future of agriculture, specifically the South African farmer. Climate finance and access to climate finance. Ons kry en weer eens, as die banke is, vergewe my, ons FNB wen een prijs vir die most innovative bank in South Africa, dit gaan mis vir betaalmechanismes en apps en goed. But if you don't use technology to make a farmer credit worthy, then the technology to transfer funds means nothing. You must use technology to make someone credit worthy. So climate, access to climate finance is a critical one. The second one, and I'll put it now in a scenario for you, is a scenario driver is we must, whatever we do in South Africa, whatever you do as a farmer, whatever you do as Agricultural Free State or AgriSA or whoever it is, we must promote agriculture as an attractive investment destination. And I call a voorbeeld noemers. Ek weet nie of julle die inflasie sê, ons daar bou nie voedsel inflasie, het skop een beetje afgekom, maar is nog steeds, leeg. So ek weet nie, die van julle wat kost koop, die mans koop is nie, kost en woning vrouwens. Maar voedsel inflasie is redelijk hoog. Nou my tyd op hoge voedsel inflasie, ja. Dierkost op hoge voedsel inflasie is verskriklike swak nuus vir arme mense. Nee, maar kost is deel. Maar luister mooi. Hoë voedselpryse het ook 'n wins geleer. Daar's geld te maak uit landboukommoditeite. En daarom is landbou aantreklik vir investering en ons moet dit bou en bevorm. So as ons dit in 'n scenario van plot, dis nou ek nou kyk na die landbousektor en dis daai twee scenario's. Die scenario's gaan bou dan werk jy maar met twee extreme, climate finance, totally accessible or not, very attractive investment or not, en as jy daar na die twee groen blokkies kan kyk, rechts boor, en dis waar ons moet eindig land. Ons moet die banke, hoeveel van die financiers is, oorkom met climate finance, en ons moet die sector betrekkelijk bou as beleggings, oor is. Gaan kyk een bietjie, 2008-2009 na die financiële krisis in die wereld, it's about 2009, food chain inflation was most probably at its highest point ever. What happened in the past decade in South Africa and in the world? A lot of investment were made in agriculture because of that. Because of high inflation, because there was a profit opportunity. En wie van julle wat nie weet nie, maar in Suid-Afrika het selfs buitenlandse maatskappye in Suid-Afrikaanse besighede beneem. Julle sal dit vir julle wat dit nie gaan omkrap, ek wil nou nie naam bou, dit nie noem nie, maar dis wat gebeur. En as ons in die scenario kan dink, in term van die toekomst van landbou, en dit sal wonderlik wees as landbou, Vrystaat landbou, ook belang, sê dis die twee goed wat ons bedryf. Climate finance, raak betrokke by gesprekke met die banke, hoe gaan ons climate finance doen? Ek weet nie of ek nou met beeld dit praat het in nie, maar ons gaan een chair, ek dink dit was klaar in die media, ons gaan hier by Kofsies by die bestuurskool ook een stoel, verleerstoel in klimaatsfinansiering begin. Dit is een kritische ding. Dit is een kritische ding wat moet gebeur, en jylle moet deel neem aan. Jylle moet deel neem aan. En elkeen van jylle, of jy boer, en of jy in geadviseerde landbouw is, ons moet allemaal
land werk, landbou, een aantrekkelijke beleggingsprijs op. Then you think about it. Ons bedaarwee is waar ons kan. Landbou, het is een nieuwe formaat gefinancierd met landgeld, jou eie geld en met equity. Maar ons is nog een beetje bang als we net praten over die equity gedeelte. So, maar ongelukkig, en dis nou maybe what to the politicians on this side, government, but it's not only to them, it's to each and every one of us. That scenarios which I show to you there stand on that two pillars. And we must fight to the teeth to protect that two pillars. And that's inclusive economic institutions and inclusive political institutions. Julle verstaan wat ek bedoel. Ons moet veg tot die tande toe. Ekonomiese instituties moenie die goed gaan nie meer geraak nie. Jy sal moet gaan definieer van georganiseerde landbou af tot en met op boervlak is. Wat beteken inclusive economy? Dat geld op jou plaas ook. So ons moet die ding beskerm en dan inclusive political institutions. Ek is verskeidelik opgewonde oor, kom ons noem het sy my noem, the government of national unity. En my rede is, en ek sal my weer substantiate my siening is, as jy gaan kyk na die Asiatiese ekonomie, en dis nie net Japan en China nie, jy kan daar kom, van die Pijn in Vietnam, Hong Kong, Singapore, Zuid-Korea, allemaal. 1950, het hulle allemaal uit kolonialisme gekom, net soos wat ons. En wat was die groot ding wat daar gebeur het, dat die ekonomie omgekeer is, en vandag weer uitverrekening is, die politici het wesigheidsbesluite geneem, wat reglijnig verskil van leie ideologie. Hulle die ideologie besef dat in die kant, is maak een besluit wat is goed verweer. Dis wat gebeur, wil ek maar die boekies gaan lees in die geschiedenis. And I think we there. Dit maak my super op. Ons moet die ding protect, die twee boekies, moet ons beskerm. En ek dink dat die SA kan een grote rol speel, met al die van hulle. Ook, in my nou aan die. Hoe kan ons deel doen, to promote inclusive political institutions, and inclusive economic institutions. So dis is so algemeen met die wet for thinking the future. Misschien een goed dat jy een beetje gespannen maak. Don't worry, I think there's a lot of opportunities. And the first one is sustainability. Die woord sustainability of volhoudbaarheid wat so baie gebruik, ek dink by dat amper sy punch verloor. Nou moest ek begin dink aan een nieuwe naam vir sustainability. My nieuwe naam is intergenerational agriculture. Ons boer eindelijk nog vir toekomstige generaties. Maar kyk ek toe vinnig, en ek weet dat ek nog probeer altijd mooie prentjes teken om julle vreugdstuk te beindruk, so moet ek alleen goed leesie. Maar ek volhoudbaarheid sta eindelijk maar net op een paar goeikies, en dis op die sociale kant, die omgevingskant en die ekonomie kant. Maar my siening is, en dis wat my eindelijk, wat daar eindelijk geleenthede is, as jy vandag gaan kyk na die wereld in termen van voedselproduksie en veeselproduksie, die ekonomie gedeelte het ons dank al uitgesond. Maar as jy gaan kyk na die sociale gedeelte en omgevingsgedeelte, en ek gaan net een beetje praat oor GDP groei koerse, ons moet nie onderskat nie. The social aspect and the environmental aspect is pushing back so hard, you can't believe it. Ons moet nie meer dink dat die sociale goed is goedies wat maar net daar een kant wees en ons met window dressing doen en sikke goed. Die ding trek so hard terug. En ons gaan ook net een beetje meer daarop praat en julle allemaal weet oor die omgeving. Die omgeving het nou gesê, tot hier toe, en eindelijk reel die omgeving nou van ons gaan. Die natural resources. Die van julle wat die nuus dopgehou, julle in Bangladesh nie weer dopgehou. Hulle president het bedank dat die besit die skip afgesprong. The social aspect is pushing very hard in Bangladesh.
people are unhappy and they are hungry, and if they're unhappy and hungry, they get let's say they make irrational decisions sometimes. Die sosiale gedeelte by landbou gaan terugdruk kliphard. En ons sit met 'n sektor wat kos voedsel produseer. En jy gaan nie daarvan wegkom voedsel en ander politieke en institusionele en ander dimensies dan nog wat nie dit ons vervaardig nie, ons rolskarre sulke goed. Ons produseer 'n kommoditeit wat 'n geweldige potensiaal het. En ons gaan by geen besigheidsplan of dit op die plaas is of by Vrystaat landbou. As ons nie na die sosiale kant en nie na die omgewingskant kyk nie, then we will not contribute to sustainability. So interessante stukkie ding wat ek hier week lees, en as ek so goed lees, daar krap ook so 'n bietjie dieper. Ek hoor Bangladesh, hulle het 'n moeilikheid nou. 75% van die bevolking is jonger as 41 jaar. Nou waar hulle 41 en ook 40, weet ek nou nie, maar 75% is jonger as 41 jaar oud. Dis 'n tydbom. Dis daai tydbom wat nou maandag ontplof in Bangladesh. Hy gaan in die landbou ontplof. As ons nie na daai deel van volhoubaar landbou kyk nie. En ek sien te min jong mense hier in die saal. Die jong mense, ek kyk so vir julle, julle lyk so en julle is jong, ek hoop ek is reg. Julle moet deel raak van die gesprek. Want julle kyk anders na die goed, julle is anders getune. Die goed is makliker vir julle. Moenie die sosiale gedeelte onderskat nie. 75% van die land se bevolking is less than 41 years old. It's a time bomb on itself. Ook hy het ook gedetoneer die week. Gaan op ander plek ook gedeel. En die omgewing. So dis net 'n paar gedagtes. Hopelik help dit julle as julle dink oor volhoubaarheid. Julle gaan nie kan wegstap waarvan nie, maar ek dink net daar's ongelooflik geleenthede. Ek is 'n ongelooflike optimis. As ons 'n bietjie anders dink, dan gaan jy verskriklike klop geleenthede uitkrap. Want daar's 'n ding wat ons noem in bemarking is non-disruptive innovation. Want ons dink ons alles moet disruptief wees, né? Maar so disruptief beteken ek vat wat iemand anders doen en dan probeer ek dit net beter maak. Maar kyk nie van die goed wat niemand kan kyk nie, né? Maar al is disruptief. So daar is baie baie gebeurtenisse. Dan die volgende ding wat deel van sustainability is wat ek dink vir julle as boere so belangrik is, en ek is hier voor, ek werk by BKB en ons op die sidelines, ek is bietjie betrokke in die wolbedryf, so hierdie ding van agri biodiversiteit. Dis iets waaroor ons sit en is iets waaroor ons moet gaan die wêreld gaan vertel. Ons sit in terme van agri biodiversiteit in Suid-Afrika met 'n geweldige tong. Ek gaan gou vir julle 'n voorbeeld noem, dit is wat prakties te maak. Die wolwêreld waarin ons beweeg, ons het so 3 jaar terug vir die bodehuise in Europa gevra wat wil julle hê moet ons doen as julle nog wol in die klere kry. Ek weet nie hoeveel van julle wol klere aan het nie. Ek julle moet net in die baie se binne sak kyk. Ek hoop julle dra wol. Dis nie van julle. So het hulle vir ons gesê hulle sal wol koop van 2028 af verder af behalwe as ons regenerative farming doen, regeneratiewe boupraktyke op plaas in waar wol produseer. Dit ons is asof gestrik het, toe ons terug gaan en gaan kyk by boere op plaas en toe ontdek ons eintlik maar agri bi daar soveel diversiteit reeds nog of nog steeds op plaas. Ons sê dit nie die wêreld nie. So gaan dink 'n bietjie. Maak dit 'n thinking stream by julle selfs by Vrystaat landbou. Moenie, daar's geld te maak met agri biodiversiteit. Dis 'n geleentheid. Daar's goed wat by jou gebeur wat jy net iets van weet. So dink 'n bietjie daaroor. Ons is geforseer in die president se rede oor vir sy aardbol, die woord die syd en die vet middelman. Die wêreld van voedsel is geforseer in 'n model of cheap food. Everything is standardized. We don't diversify. So ons is nog in daai bou en ons moet uitbreek maar. So, dis 'n paar gedagtes oor sustainability. Dan wil ek 'n paar woorde sê oor degrowth. Ek weet nie of julle bekend is met die term, maar dis 'n ding wat vir my laat wakker lê as ek nou spesifiek by ekonomie weetjie opsit. Want hoe die hel kan jy nou degrowth? Want as julle
op die RSG was hulle vandaar weer oordeel en sê die ekonomie het groei. Nou kom Kobus hier en hy sê die graf. Kom ons kyk op die ek is ook net so dingetje wat ek uitdag raak gelees het. Die growth in the agri-food system getting more attention as a recognized paradigm for identifying and critiquing systemic unsustainability rooted in the capitalist growth-compelled economy. Dit is verskrikkelijke ding. Ek weet die Engels is het een keer af, maar ek kom van Calvinia af, ek moet dit ook mooi afpak. Ek sien uit ook, toe die bekendstelling op die Engels versikkel. Pak nie makkelijk nie. Maar daar is vreselijke woorde daarin rondom die groep, kapitalism. Kapitalism word ons gedurig getek. So, ek wil net gewoon miskien een paar goed met julle deel oor die groep. En dit is een realiteit wat ek en jy as een landbouwer moet vrede maak en saamleef. As julle gaan kyk, en nou ek is nou die positief, so ek krap terug. As jy gaan kyk, ons meet groei die wereld in termen van GDP. Dit is die makkelijke ding. So as die gemiddelde GDP groei koers, of GDP, dit is average wereld groei. As jy teruggaan in 37 jaar rond, dan is die depressie in Amerika, dan is 7,38. Van daar af tot in 73, het die wereldekonomie gegroei double digits, in sekere lande. Vergeet nou, ek praat van average, nee. En die van die ouwe manne wat die sit sal onthou van die 10, we ben nie hou die jare, 72, 73, die oliekeries is die tyd toe ons net tot 5 uur kon brandstof koop in Zuid-Afrika, weet ek, onthou julle dit? Ek vind die oorgaardes dat onthou, jy moest een reel met jou pille, as jy wil na hierre rui vir brandstof. Die oliekeries in die wereld het wereld GDP groeikoers gehaald. Die groei groei het daar gestop. Die eerste keer wat die groei weer opgetel het, was in 1995 toe die technologie maatskapie begin opgeging. Toen GDP groeikoers eindelijk in die wereld afgeplat. Vergeet nou van China wat die uitskieter was. Het so effens afgeplat met so'n paar spikes. Met Facebook. Facebook is vir jaar, 20 jaar oud. 2004 aangekom. Twitter, Instagram, al die goede dek. Dat GDP groeikoers en weer so'n beetje van die hotel was nog deel van groei. Dit is mis deel van die ekonomie. Maar eindelijk van 1973 tot nou toe, met die uitsondering misschien van China en Indië, die wereld nog nooit weer double digits GDP growth sien nie. Maar ons word terselfde tyd deur die sosiale media gebombardeer met die technologie en digitalisering van die wereldsekonomie kickstart. As jy teruggaan na die slide van my oor die ekonomie en oor die sosiale gedeelte in die omgeving, I don't think it's going to happen. Again. Ons moet gewoon draag en dit is niks negatief, ek dink is een geleentheid. Ons moet gewoon draag met die concept dat ons met alles doen wat ons moet doen met die 2% groeikoers. Ons moet gewoon draag aan dat as die ekonom oor die radio sê, as die journalist van vraag, wat nou maar goed spreeksprobleem het, dan sê Davie, die ekonomie moet groei. Die titel kan dit ook sê. So, met hoeveel en hoe. That's the challenge. And we must get okay that agricultural GDP, world GDP, everything. It's okay to grow at 3% or 2%. En ons in Suid-Afrika gaan we met gewoond raak met ons 1.5 jongs. Ek kan nou nog nie verstaan die ekonomiese projecties. Die spanne wat sê oor 5 jaar gaan ons met dit 4% gaan. Ek moet die lekker op saag uitkom. En dis die vraag. En ons gaan al hoe meer begin die challenge word, as ons nou praat oor die goed wat ek nou net gesê het van sustainability, hoe moet ons groei in die toekomst met? How are we going to measure growth in the future? Is dit net GDP? Meet GDP groeikoers, hoeveel bome in die Amazone gebied afgetrap word? GDP meet nie dit. So hierdie is een gesprek, wat ek maar net ingesit het, laat het net aan ons denk, that's the future. And I don't think it's negative, I think it forces us to be more efficient. Because we waste a lot of things. Ons is te gemakkelijk. Net een woord oor kapitalisme, ek mag nie politiek praat nie. Jack het gesê, no politics, and it's not my world of politics. Because, but agriculture
is oftenly blamed, and I think that's one of the problems or images that we sit that we have to deal with in future, is there's still a lot of people who think that you are involved in agriculture that becomes stinking rich. So hier is dalk 'n paar redelike ryk pere onder julle, maar kyk, julle is allemaal hier omdat julle skatryk is. That's the image. Agriculture is blamed as sort of a capitalist thing, I don't know. Maar ek is nou baie nuuskierig, ek het verlede December, die vader van kapitalisme is Adam Smith, ek weet julle die per daar van gelees het nie, hy het daar in 1857 in Skotland geblei. Hy het 'n boek geskryf, The Wealth of Nations, dis maar die blueprint van kapitalisme. Toe ek nou die boek gaan lees met Google, want ek kom van Calvinia af, die Engels is toch ons moeilik, so ek kan translate. Maar een ding, twee goed staan vir my uit, en my opinie is uit te spreek oor kapitalisme, is die kritiek op kapitalisme. As jy die boek gaan lees, een is Adam Smith, was die ekonomie. Weet of jy het gebeur, die was nog toe economist. En sy groot chommie David Hume, wat nou groot inspraak in sy leven, was ook die ekonomie. So Adam Smith, hy was a professor in moral philosophy, hy was a professor in, wat is die Afrikaans, morele filosofie. Kort, as ek aan die predikant. En die tweede ding is jy dan, The Wealth of Nations van lees, die intentie met kapitalisme was niks anders as inclusive economy. Daar was een plek vir die regering, daar was een plek vir private sector, daar was een plek vir landbou, daar was een plek vir deursigtigheid, vir werk en markt, alles. Daar is eindelijk niks verkeerd met kapitalisme nie. Al wat in dood gemaakt het, is gierig. So, ons is nou net drie, is bezig om kapitalisme sterk aan te geef. So, sorry Dick, ek het nou my geleentheid gebruik om sommer net iets te sê. Dan, een van die ander punte wat ek dink ons baie meer moet praat, as ons praat oor thinking the future of the South African farmer, dis hierdie ding van aggregation. Die mooie Afrikaanse woord is, ek dink nie dis verboeging nie, maar kom eens ook maar met die woord aggregation. Gaan nou weer een controversiële stelling maak, maybe to the government. I think we waste a lot of money on small scale farms. Sorry, but I will give context. Daar is niks verkeerd kleiner te wees hier. Nou julle so paar jaar terug was hier programma gemaakt oor megaboere in Suid-Afrika. Die thema was, wat Piet se programma gesê het is, you either go big or you go home. Dit was die thema, nee. Nou, I think we mustn't waste money to make more small-scale farmers commercial farmers. That focus on commercialization must be there all the time. But it must shift from production level to the point of aggregation. Dis nie verkeerd om klein te wees hier, as ons die aggregation kan uitsort. As ons kan seker maak, dat is van kleiner volumes by mekaar kom. Want dit is ons access to market. Ons sit in Suid-Afrika met waarschijnlijk die beste aggregation model in the world agricultural and food industry. Not only in Africa, in the world. En dis die vol stelsel wat BKB, OVK en al die agente saam drijf is. Julle kan nou nie, sal nie gee, wat denk julle is die kleinste hoeveelheid wol wat in die systeem inkom van een boer? Dis 2,5 kilogram, dis basis een poise wol. En hy kom in een pick and pay sak in die system. Ook een checker sak of spar sak, sorry. Daai 2,5 kilogram are being aggregated into a system where that will participate in the same global market as Jan Randall in Mpumalanga with 35,000. That's a brilliant example of aggregation. En julle kan maar gaan kyk in die wereld, koffiebone, cocoa bone, mangoes in India, noem het op.
dis nie verkeerd om klein te wees nie. Ons moet die aggregation uitsorg. So this thing, I say, let's call it a new narrative, is the focus of commercialization. We stop necessary to convert a small-scale farmer or a smaller farmer to a commercial farmer. Make sure that the product is right and focus on the aggregation. That's where we have to spend the money. That's a key thing. Ek weet Standard Bank het 'n projek in die Vrystaat wat hulle 30 of 40 klein boere mee help. Ek het al met hulle gepraat. Gaan kyk na daai kommoditeit vir kan jy lekker. That's it. Julle kan maar gaan kyk in India. India se hulle produseer 40% van die wêreld se mangoes in enige vorm. 80% is klein boere. Stap daar. Ek gaan heilig gaan kyk en is miskien 'n bietjie nuttelose stats, maar dit fascineer my. Het julle al gedink hoeveel plase is daar in die wêreld? Wat die titel ag het, vergeet nou van kominale. How many farms are there in the world? 455 million farms, title deeds. How many percentage wise is bigger than 100 hectares? 10%. So net 10%. Is groter as 100 hektaar. So wat ek sê is ons moet baie versigtig wees om te sê klein is verkeerd. As ons kleiner skaalse landbou uit die voedselsekuriteitsvergelyking uithaal in die wêreld van boere. Ons benodig die mega boere big time. Dan ons kan nie sonder hulle met meer raak en hulle met groter raak en hulle doen die aggregated volumes. Ons moet versigtig wees te fokus op veel kritiek en ek hoop ek praat met die gewone middelde medium size Suid-Afrikaans. Die landboubesighede doen klomp van die aggregation, maar as baie ongelukkige modelle en ons kan nie nou daarby stilstaan nie. So dis die ding waar ons stilstaan. Dit beteken maar net ons moet begin bereid wees as ons kapitaal aantrek te aggregate en mense wat maar terugbaars te investeer in landbou. Dan moet ons begin en kyk na hierdie goed en sê maar jy moet dan iemand om geld spandeer om te aggregate. En dan gaan jy dan miskien gaan eie landskap deel so dink 'n bietjie daaraan. Dit is nie so verkeerd nie. Die een probleem is net privaat ekwiteit se business filosofie verskil 'n bietjie van landbou en jy moet jou partner baie goed kies. Maar dan net 'n laaste punt wat ek wil praat oor multi-stakeholders wat ek genoem het. My humble view is that the future of the farmer in South Africa is not on your own. Jy moet versigtig wees om te dink dat as jy iets op jou eie wil doen, dat jy gaan oorleef. Whatever we do in agriculture means jy moet maatjies hê om saam met jou te stap. En ons onderskat hierdie ding van multi-stakeholder partnerships. It's not only government, it's not only organized agriculture, it's not only the farmer. Whatever you do, whatever you embark on, involve multiple stakeholders, even on your farm level. En jy moet gaan kyk wie's daai ouens en ons sal begin leer om multiple stakeholders te verstaan en te bestuur. En ek dink georganiseerde landbou kan 'n enorme rol speel om boere te help seker te maak hoe al die stakeholders in agriculture. En ek het daarsoop 'n paar sirkeltjies rondom hulle getrek. Daai eerste een is nog ons belangrik, wie deel in die risiko? En elke ou moet ietsie tafel toe bring. Ons moet waarde skep vir almal. Ons moet daai vermoë begin leer. Hoe gaan ons hierdie ding bestuur? Dink ons op die voorreg toe daar by Oxford moet jy studeer. Ek weet julle het ou so van nee. 12, 15 jaar gelede het ek geweldig op mense dood in die Kongo en die Boula virus. Ons het almal gesê maar daar bestaan 'n enstof op. Hoe kan jy nie die pasiënte inspuit nou nie? Sterftes is af. Ek het daar 'n professor in Woodside as 'n konsultant gewees. Julle sal onthou die wêreld het geskree tot die WHO beklim het vir mense se dood vervang. En toe hulle dan uitgesorteer, reg julle raai hoeveel styk daar is betrokke by die Boula virus. 17. That was the reason for the delay. There were 17 stakeholders. So that resulted in that. So gaan dink 'n bietjie jy is 'n boer.
Wie is die stakeholders wat jy op die pad het saamvat? Georganiseerde landbou, think the future. Who are the stakeholders that you have to take with you? Communicate with them, talk to them, inform them, manage them. Moet nie laat die ou, jy sê hy is my partner, maar hy is in die duister. Hy moet precies weet. As Vrystaat Landbou sê, hier is die 5-6 stakeholders wat ons actief gaan manage die volgende 6 jaar, en jy plan nie hoe jy gaan bestuur. En nou hulle wil genoeg. As die bank een is of die regering, lig hulle elke week in. Dit is precies weet, die eindelijk irriteer. So, that's a key thing. Daar kan verskillende goed wees. Die belangrikste is, vir my is, landboupartnerships is waarskynlik baie uniek, en ons moet dit kan skuil. Moet nie net dink Vrystaat Landbou op sy eie te opereer nie, daar is 'n groter wêreld ook. So multiple stakeholders, en ook die boodskap is redelik duidelik, jy gaan nie as 'n eiland kan survive. One of that stakeholders is government. Government has a unique role to play. The bank is a stakeholder. The guys who give you the seeds, the fertilizers, whatever, that's your stakeholders. But get involved and manage your stakeholders. Ek wil nou afsluit. Deur net so, ek doen baie van die gesprekke met boere oor die land. En ek vraag gewoonlik vir boere, na die tyd geef my 'n bietjie terugvoer. En ek wil net vir julle so 2 slides wys van wat boere met my praat oor die toekoms. En ek dink is dalk iets wat hopelik vir julle ook iets van waarde kan wees. Nou die eerste ene is, om een of ander rede die akademici en allemaal wat skryf, en journaliste, en ek kritiseer ook nie die journaliste nie, maar ons het allemaal hierdie ding, hierdie woord resilience, is een baie lekker woord om uit te spreek, resilience, of veerkragtigheid. Maar resilience op sy eie is eintlik maar, allemaal sê, jy moet nou as jy lewe jou houtjie gee of jou boerdery, maar jy nou terug op ons nie, en jy nou terug op ons in die wêreld en beweeg verander, wat maak jy dan? So, en dis die 2 goed wat boere vir my sê is, daai vermoë, transformability. As ons sê, a rule of the game vir julle vir die toekoms is klimaatsverandering, dit gaan gebeur. Dit gaan beteken dat jy met fundamenteel waarskynlik jou boerdery vermoë besit om fundamenteel te kan verander. Is 'n landboubesigheid soos BKB, is almal die sponsor sien Wes Afrika almal. Is dit as die vermoë as die mark sê om fundamenteel hierdie besigheid te verander. Resilience op sy eie beteken niks. Jy moet die vermoë kan ontwikkel en dis hoekom ek dink ons moet baie meer en ek rig dit miskien aan Vrystaat Landbou is as julle in die toekoms werkswinkels, kongresse het, vergaderings het, begin ek werk en fokus bietjie op die mens ook wat daar sit. Dit help nie ons kritiseer nie. Dit help nie ons sê net regering is swak of die saad produseer nie of dit of dat. There's a human being who have to manage this thing. En julle moet leierskap en op transformasie fokus. Hoe gaan ek 'n individu help om die skills te hê dat if the market say I have to change, I have to fundamentally change my whole business. Het julle die skills om dit te doen? En dan hy ook decisiveness is wat baie boere vir my sê, ek het nou 'n maand terug hier in 'n gasthuis oor werkswinkel gehad met 'n paar boere. En daar sit 'n oomie en hy is redelik ouerig. Hy sê vir my, Kobus, hy weet dit met die boer. Ek besit dit vermoë om my besluit te neem. Decisiveness gaan oor besluit neem. En julle gaan gekonfronteer word in die volgende 5, 6, 7, 8 en 10 jaar om massiewe besluit te neem. Op plaas van. En dis die negatief en dis eintlik die hengse excitement. Maar ons wil julle help en ons wil die tools ontwak. So ek sal nog wel graag gesien in die toekoms dat by sulke kongresse of waar ook al of by vergaderings toe, kom ons fokus op die wie ook op die individu en hoe gaan ons hom bemagtig om ander besluite te kan neem en sy besigheid te kan verander. En ek sê nie die verskaffers van saad en kunsmis en daai ou mense sharks nie. Want hou net, die ou wat na jou toe kom, vir jou sê jy moet so en so maak, jy moet die produk verkoop. Ek praat van
heel human skills. Ek was nou eendag by daai vergadering in die PE, president het genoem van die back and close hier. Julle kan nou vir julle indink die emosionele gedeelte daar in Ooskaap. Ons het nog gedink die Ooskaap sal nooit back and close hier kry, nou is die damn thing daar. So ons het daar in die vergadering gehad. En wat vir my uitgestaan, die Ilwaard uitgebreek en hy het op haar gepraat en hy sê, hy is een chemische bom. Dit nou, dit vir my sê, hy is redelijk gedrak. Nou, kan julle dink die emoties wat hier uit in die bedieg? So ons moet die vermoe besit, dat is still the future. Ons moet nie die individu achter laat. Ons is so geneig om die ekonomiese goed, omgevingsgoedjies en alle wonderlijke. We must have workshops, we have plans, we must work around the individual, how to develop them, to be able to transform and make decisive decisions to transform his business. Nou wil ek afsluit. Net so een lesie van die ek is baie lief vir filosofie, ek probeer het so hier en daar verstaan, maar die ou met haar, baie goed, ek is het einde gelewe toe haar nog nie goed is, waar sy hulle kon net in beeld van met kapel, Epictetus. Nou, die Stoics is een branch van filosofie, wat hulle deze daar by bestuurskole word leer. En dit is die volgende, en daarmee wil ek afsluit. As jy die toekomst dink as een boer, en ons moet dink oor die toekomst, en ons moet beplan oor die toekomst. En ons moet scenario's bou. Want as boerdery daar buite op, wat jy moet in aandag gee. En ek kan nie verstaan, hoeveel mense, en dit geld nie net vir boere, en dit geld vir CEO's en allemaal, daai twee sirkeltjies, daai groot sirkel is waaroor jy niks beheer het, en daai klein sirkeltjie is eintlik nog kleiner, dis waaroor jy beheer het. En daar is daar so'n stukkie waar jy miskien gaan beïnvloed. Prakties, Eskom, jylle sal die Eskom fix kry nie, nie een van jylle op jylle eie nie, maar jy kan die kraag afsit. Niemand van jylle kan Gariendam gaan bou, een tweede hier nie, maar jy kan die kraag aan toe. As jy na ander bezighede gaan kyk, of bezighede wat ondergaan, die CEO's wat daar in die groot sirkel speel en nie kyk in sy eie bezighede. So wat ek vir jylle wil sê is, while you think about the future, or agri, is hy all Free State Agri. You must do what you do now properly. Maak seker dat die stukkie wat jy kan doen, doen jy exceptionally goed. Maak seker dat jy nooit in die trap gaan val. Jy moet seker maak dat dit wat jy nou doen, goed doen, terwyl jy in die toekomst hou. Want die groot probleem is, as jy nou, as iemand oor 100 jaar van nou af, 100 jaar gaan nou af, oor jy kost maak 200 jaar gaan nou af. Die geskiedenis van die wereld nou moet opskryf, waarover sal mense skryf? Julle sal my saamstem, dat, ons sal eindelijk sê, allemaal gaan skryf, is dit was in die technologie revolutie in die wereld, nee. En as ek reed op dit, maar dit is waarover allemaal praat, technologie, technologie, technologie. Ek verskil van dit, ek dink, technologie is maar net een tool, technologie geef maar net vir ons inlichting. We are massively empowered by technology with information, allemaal vir ons nou inlichting. En nou jy beskielik, kan een kind sy pa challenge, een patiënt challenge, die dokter oor sy diagnose, allemaal is empowered met een geweldige verbinding. So wat is eigenlijk mee bezig is, we're not busy with the digital change or transformation, we're busy with a massive social change, and that include agriculture. Ons gaan het nie te vecht kry nie, die jong mense, hoe hulle operating doen, we massively informed with information, also agriculture. We part of the social change. Moet nie die beklein nie, pas aan aan my. Die media is bezig om terug te maak, ek sê nie allemaal nie, maar jy kry inlichting, en dis ook ek sê, thinking the future, question. Wat gaan jy maak met die inlichting? Hoe gaan jy maak om te beleef? So ek wil afsluit met dit en sê, as jy gaan boer, lekker boer, maak seker dat die klein sirkeltjie goed gaan gee, moet nie dat daar iets verkeerd gaan nie, betuig van ons van groter kan beïnvloed. Agri SA het waarschijnlijk die vermoe om namens jy dan groter kan die deel in te gaan, bemachtig hulle, en dis my hartseer om te hoor dat daar nie lede van die boere is hier raak gekrokken. Belangrike ding, en jy het
daai twee pilare wat ek vir julle geteken het, vergeet is van instituties. AgriSA is een institutie, is een institution, and it's well institutionalized. You must protect it and participate. Government's not going to listen to individuals, they will listen to institutions. Support them, help them, and ek sal graag weer jong mense wil sien dan. Dankie dat jy geluister het. Besoek asseblief ons webwerf by www.klipkouers.com. Teken sommer in sodat ons jou op hoogte kan hou. Baie belangrik, gaan luister na ons ander potgooi reeks en episodes op Spotify, Apple Podcasts of YouTube. Baie belangrik, as jy hou van wat jy hoor, los asseblief 'n resensie sodat ander lekker mense soos jy van ons episodes te hore kan kom. En kom volg ons op sosiale media. Soek net vir Klipkouers op Facebook, Instagram, Twitter, TikTok en natuurlik LinkedIn.